Hallo, hallo, hallo al julle mooi mense. Hoe gaan dit vandag met julle almal? Ek hoop dit gaan baie goed met elkeen van julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is, baie welkom. Ek is bly dat julle saam met ons gaan Bybel lees. So vandag is dit die 3de Maart en ons gaan aangaan met Sarah Young se daaglikse gewyde van Jesus luister. So kom ons kyk wat se versies ons vandag moet saam lees. Die eerste een is Jesaja 43 vers 1. Jesaja 43 vers 1. Dan het ons Jesaja 49 vers 16. Jesaja 49 vers 16. Dan het ons Romeine 8 vers 38 en 39. Romeine 8 vers 38 en 39. So, gaan kry julle Bybels, maak dit oop by die versies wat ons vandag moet lees en dan lees ons dit saam. Sien julle nou. Reg so, nou dat julle julle Bybels het en dit is oor by die eerste ene, Jesaja 43 vers 1, kom ons lees dit gou saam. Luister, so sê die Here wat jou geskaap het, Jakob wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Dan die tweede ene is Jesaja 49 vers 16. Ek het jou naam in my handpalm gegraveer. Ek sien jou mure altyd voor my. Dan is dit die laaste een is Romeine 8 vers 38 en 39 en hier so staan. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte, of teenwoordige of teenkomstige dinge of kragte, of hoogte of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Jesus Christus ons Here. Dis wat die Bybel sê. Kom ons lees wat sê Sarah vandag vir ons. Kosbare Here Jesus. Dit is vir my lekker om te hoor U sê, ek het jou by jou naam geroep. Jy behoort aan my. Dit is so gerusstellend om te weet ek behoort aan U, ongeag hoe alleen ek soms voel. Dankie dat U my gered het deur die volle straf vir my sonde te betaal. Ek is dankbaar dat U my na U toe geroep het op die persoonlike manier ooit, deur af te buig na my in my omstandighede en in die fynste besonderhede van my hart en verstand in te spreek. Selfs al het U 'n ontelbare aantal volgelinge, is ek nie net vir U 'n nommer nie. U roep my altyd by my naam. Die skrif sê ek is so kosbaar vir U dat U my naam in die hand gegraveer het. Niks kan my van die liefde skei nie. Wanneer wêreldgebeure my persoonlike wêreld onseker laat voel, wil ek nie toelaat dat my gedagtes op hierdie spanningvolle situasies gefokus bly nie. Help my om eerder my gedagtes op die waarheid te rig. Hoewel die wêreld vol moeilikhede is, is ek by U en my is U by my en U is in beheer. U leer my om die onderwerp te verskuif van my probleme na die teenwoordigheid deur te fluister. Maar Jesus is by my en dan my aandag op U te vestig. In U oorwinnende naam Jesus. Amen. Baie dankie aan elkeen van julle wat vandag saam met ons was om Bybel te lees. Ek waardeer elkeen van julle. Onthou die thumbs up en as julle nog nie subscribe het nie, druk asseblief die knoppie en help my kanaal groei. Deel dit uit aan familie, vriende en almal wat julle ken, werkkollegas en almal, want wie julle weet, almal in die lewe, jammer, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en sommer baie Jesus nodig. Ek sien julle almal weer môre. Bye.